U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Jy's ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estelle Rousseau, op hierdie pragtige donderdagoggend. Ek sien vanoggend vroeg, daar het iemand gepos. Dit is nie Christmas in July nie, dis Christmas in November. Kan julle glo daar het sneeu op die Lesotho berge geval gister? Dis wild julle. Die weer is 'n bietjie, ek weet nie. Anderste, dalk is dit ons wat geconfused is, nee. Maar dit reën nou al vir weke aan een daar onder in Gauteng en die Vrystaat. Daai ouens sê almal, hemel, dit reën en dis koud, hulle het hulle wintersklere weer uitgekrap. Maar hier bo in Lemoenkloof in die Parel skyn die son nog heerlik, net soos op 'n someroord. Nou vra ons, wanneer is genoeg genoeg, of so vra Tanya Smit. Ja, ek lees weer vanoggend 'n bietjie uit haar boek. Sy skryf mooi goed. Sy sê, wanneer is genoeg? Uiteindelik genoeg. So wanneer is genoeg uiteindelik genoeg? As jou rieme deurgeloop is en jou tong hang op die grond. Of jou woorde is op, jou knieë deurgekruip, jou hart uitgedop. Jou oë al reg agteroor omgerol tot weer voor van kan nie meer nie. Is genoeg dan genoeg? En as jy nog 'n knertsie oor het om te gee, moet jy nog harder en verder probeer, of mag jy uiteindelik gaan oorgee, opstaan, smeek, sê hoe jy voel, huil, wegloop of bly. Genoeg is nie genoeg as jy nie meer een tree voor die ander kan gee nie, want mens kan altyd nog 'n bietjie verder. Dis maar net hoe die groot Skepper ons gemaak het, vir oorlewing. Genoeg is genoeg die dag as jy weet dat jy weet, dis al. En wonder is nie weet nie, net weet is weet. Weet het 'n manier om te kom sit in jou lyf. Dit voel soos geen ander gevoel nie. Dit voel soos stilte, nie soos oorlog nie. Dit voel soos krag, nie soos moeg nie. Dit voel soos opstaan, nie soos gaan lê nie. Dit voel soos berusting, nie soos betwyfeling nie. Want weet is die laaste druppel in die volste emmer van genoeg. En dis vorentoe, nooit weer agtertoe nie. En daardie dag sal jy met 'n sagte stem hoef te praat. En jy sal duidelik gehoor word, want jou waarheid sal die pad soos die Rooi See voor jou opkloof. En jy sal jou ken kan lig en daai ding kan doen, uiteindelik. Want weet voel soos dapper. Meeste van alles voel dit soos dapper. Die dag as jy met jou weet voor jou wonder kan staan en met jou dapper voor jou bang, daardie sal die dag wees wat genoeg uiteindelik vir jou genoeg sal wees. Nou ja, toe daai het julle die resep. As jy nou gewonder het, of het jy nou genoeg gedoen by daai plek, by daai werk, by die huis, met 'n probleem van watter aard ook al jy gesukkel het met 'n mens, wat jy gesukkel het of in verhouding mee is, of hoe ook al sy. Dit is die dag wat Tanya sê, wat jy weet, wanneer jou dapper voor jou bang staan. Nee, dit sal die dag wees wanneer genoeg uiteindelik genoeg is. Jy sal vrede hê. Vrede hê dat hierdie is wat ek moet doen. Mag julle 'n absolute wonderlike dag hê met genoeg in. Genoeg van alles wat jy nodig het. Ek wil sommer net by sê, So baie keer, dan wil ons 'n bietjie meer as genoeg hê, nê. Ek onthou jare gelede het ek vir 'n man gewerk het wat hy gesê het, hy het vriende gehad wat altyd so gebid het in hulle moeilike dae veral. Dan bid die vrou, dan vra sy vir die Here. Sy vra eers vir die man, so hoeveel geld het ons nodig om deur te kom? Man, en dan sê hy vir, ag man, dan sê sy, nee, ons moet die budget doen. En dan doen hulle die budget en dan werk hulle uit en dan tot op die sente. Dan sê sy, is jy seker, dis nou dit, dan sê hy, ja nee, dan het ons nou alles gesquare. En dan gaan sy op haar knieë en dan bid sy. En dan vra sy vir die Here daai spesifieke bedrag. Sê nou maar 10.588 rand en 23 sent. En kom die einde van die maand, partykeer so, jy weet, in plaas van om die 25ste te kom, dan kom dit so, jy weet, op die 30ste of die 31ste van die maand, daar so by die middag rond, op partykeer die oggend, dan kom hy deur. Nes hulle dink, nee wat, nou is dit tickets met hulle, dan kom hy bedrag deur. En dan is dit net soveel. En so het dit vir 'n lang ruk aangegaan. En op 'n kol, toe sê haar man vir haar, luister, jy moet nou bid vir so 'n paar rand meer, want hierdie cover nou net al die koste. Sy sê, maar ek het jou mos gesê, ek het jou gevra, is dit hoeveel ons moet kry? En toe sê jy vir my ja. En dit is wat ek vir die Here gevra het, want hy sê tog mos maar, vra en daar sal vir jou gegee word, né? En dan moet jy glo, en jy moet vashou, en jy moet vertrou, en dan gebeur dit. In elk geval. Sê hy van nee, ek dink, jy weet, nadat hy nou gesien het, nee, wat God luister vir haar, kan hy nou maar sê, hoor, ek kan nie vir God sê, hy moet so 200 randjies ekstra daarin betaal nie, of so 1000 randjies ekstra nie, laat ons daarom net so bietjie meer as kan survive, nie. Ek wil nie meer survive nie, ek wil nou leef. Ja, mag dit vir julle 'n wonderlike dag wees, met al die afsluitings en laaste goede wat gedoen moet word. Meeste van die kantore sluit mos hierso by die 10de Desember, tussen die 10de en die 15de Desember. So baie sterkte vir julle almal wat nog hope werk het om te doen. Maar ek glo daarom dat die feestelikheid al in die lig is. Daai uitsien na Desember se toemaak, nee, en 'n bietjie gaan rus. Die kantore voel ook soos, ek dink daai mure en daai dak en daai rekenaars en alles sug so, soos in, phew, uiteindelik kan ons ook rus, nee. Nou ja, toe, dan mag het vir julle regtig 'n mooi dag wees. En mag daar genoeg in julle siel in wees. Mag julle genoeg ook in julle siele inneem en inasem en stil oomblikke vat en sommer net dankbaar wees. O, julle dankbaar is 'n wonderlike, is die topgehalte brandstof. As jy nou ooit dit nog nooit beproef het nie, dan sê ek vir jou, maak net 'n dankielys, dan gaan jy sien hoe vinnig word daai tentjie van jou vol. En hy hou nog al 'n hele ruk, hoor. Hy hou nog al 'n hele ruk. Solank soos wat jou gratitude hou, so lank hou jou brandstof. So hou daai tentjie vol. Mag jou dankielys altyd langer wees as jou kla of jou vraelys. Be blessed and always be that blessing too. Mooi loop.